Pinocchio, Pinocchio. Oud kabouter, jy's 'n stouter. Jy laat jou tog so maklik vang en raak dan altyd vreeslik bang. Jou klein kaland, wie sy maatjie, plakpoot baadjie. Haar naam is Gina en sy kwak. As hy vir haar dit moeilik maak, die klein kaland. Maak nie sleg nie. Maar nou moet ek eers gaan kyk wat maak die knaap, want ek hou maar altyd so oogie oor hom. Aha, dit lyk vir my hy werk nogal fliks, dan moet ek hom liewers nie gaan pla nie. Rocco! Rocco! Hallo Gina, hoe gaan dit? Jy moenie vir Pinocchio hinder nie, ons moet bly wees as hy leer. Toe maar, moenie bang wees nie, my skattie. As hy so voortgaan en vlytig leer, sal dit nie lank wees voordat hy weer kan teruggaan na ou Geppetto toe nie, nie waar nie, Gina? O, oh, sal hy nie bly wees nie? As 'n mens nou dink watter wille knaap hy was, kan jy hom nie meer herken nie. Maar ek moet sê ek het nie veel van die houtpop verwag nie. Maar nou lyk dit my hy het werklik 'n verstandige seun geword en ek dink jy sal saamstem, Gina. Hi Rocco. Wat is dit nou? Rocco, wil jy nie vandag vir my bietjie kom help met die ou somme nie? Toe man. Vandag se is vir my vreeslik moeilik. Genade, ek het hom te vroeg begin prys. Dis jou eie skuld, Rocco. Jy moes nie hier kom sit het waar hy jou kon sien nie. Goed, dis alles my skuld. Bly jy dan maar hier by hom. Maar dis waar. Jy's veel te nuuskierig oor ander mense se besigheid. Kom steek altyd jou groot snavel in hulle sake. Waartoe gaan Rocco nou? Dit het niks met jou uit te vaar nie, want ek sou tog nie vir hom toegelaat het om jou te help nie. Jy sal maar jou eie somme moet doen. Kwak, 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 kwak. Gina is weer in 'n vuil bui om te eensaam te leef is nie maklik nie. Ha? Ai jy. Nee jong, los my kokkie. Dis verspeeldheid, dis nie vir jou om hier te staan en wegdra nie. Oh, foei tog. Nou vat dit dan, maar ek het nog baie ander, maar hou net op met die gechunk man. Kaartjie, waar is jy kaartjie? Oh, die vet ons mag hom hier plaas, hy leer net die vee sal ons voeter. Het jy die koekie present gekry of het jy dit gevat, Karel? Vir my gegee. Nou, dan is ek nie meer kwaad vir jou nie. En baie dankie, Pinocchio. 'n Plesier. Kinders, kom maar almal hierheen. Hier's lekker koekies. Hæ? Jy is darem regtig 'n flikse seun, Pinocchio. Jy weet dit miskien nie, maar ek sit elke dag daar bo op die bakkie en hou jou dop. Ag, ek begin nou bietjie moeg word van die werk, want die vee gee my elke dag al hoe meer somme om te doen. Wat vertel jy my, huisies tog? Ek weet wat. Ek het 'n plannetjie gemaak as julle my miskien wil help, hè? Ons jou help, sê jy, ons doen dit met die grootste plesier. Nou ja, begin dan maar. Lees die som vir ons voor. Is 'n optelsom. 3 plus Wag nou, eers die 3. 1 2 3 plus 4. 4 1 2 3 4. Dan het ons 1 2 3 4 5 6 7. Dis die antwoord. Ha, dis 'n wonderlike plan. Die volgende is 5. 5, hulle kom. 1 2 3 4 Plus 2. 5 en 1 2. 1 2 3 4 5 6 7, weer 7 en nou 6. 1 2, 3, 4, 5, 6. En daarby kom 3 asseblief. 1, 2, 3. Dis 9 en nou 5 plus 6. Reg. 5 plus 6. Ek is klaar met al die optelsomme. Kyk hierso. Ja, jy het regtig vinnig gewerk. En almal is doodreg, né? Ja, almal doodreg. Jy word nou fliks, né? Ja, en môre werk ek nog vinniger want dan kan ek mos gouer buite toe gaan. Kom ons kinderspeletjies. Goed, Pinocchio, almal is reg. Ons wag net vir jou om te begin. Goed, ek sê die somme een aan die ander vir jou op. Jy sê antwoorde, ek skryf. Nou maar dan maak ons so, Pinocchio. Goed, ek begin. 6 plus 3. Hier kom hy. Nou toe gee my 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. En 3 daarby. Dit gee vir jou 9. Het jy gehoor, Pinocchio? 9. Ek het hom ja. En nou 6 plus 5. Ja, hier kom hy. 1, 2, 3, 4, 5 en 6. En nou weer 1, 2, 3, 4, 5. Stop. 5. Ja, dis 11. Dankie. En hoeveel is 9 plus 6? 9 plus 6, ons sal nou weet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 en dan 1, 2, 3, 4, 5, 6 daarby. Dis presies 15. En 5 plus 8? Kom kinders, kom, nie tyd mors nie, Kareltjie. 1, 2, 3, 4, 5 en dan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dis 13. 6 en 6? 12. Nou is hulle almal klaar. O, Gonna die vee. Ek sien. Dis hoekom dit ook dag vir dag vinniger gaan met jou werk. Goed dat ek dit agtergekom het. Ag, miskien moet ek verduidelik. Die ding het so gekom. Pinocchio het vir een van die kleintjies 'n koekie present gegee en Ja, toe maar, die res kan ek my voorstel. Maar as jy weer koekies vir jou kindertjies wil hê, moet jy liewer met my daaroor kom praat, mevrou Rot. ek's jammer, vee, dankie. So 'n aanbod kan 'n mens nie weier nie. Pinocchio, maar hoe gaan jy ooit self iets leer as jy altyd vir ander vra hulle met jou werk kom help? Waarom is dit nie 'n goeie plan nie? Ek maak my somme gouer klaar en dan is alles nog boonop reg. Voel jy nie bly as ek my werk gou klaarmaak en die somme is boonop reg nie? Nee, as ek weet daar was ander wat jou gehelp het nie. As iemand so lui is, mag hy nie by my of by Geppetto bly nie. Hy moet na die stad van die donkoppe gaan. Huh? Die plek ken ek nie. Weet jy dalk wat die stad van die domkoppe is? Is die stad van die domkoppe? Is dit regtig waar dat ek by die plek sal beland as ek nie leer nie? Wel, jy moet maar fliks leer, Pinocchio, want as jy eers daar beland het, kan jy maar vergeet van wegkom. Vertel my hoekom jy dink is so 'n vreeslike plek. Ag, die mense praat baie, maar ek weet nie eintlik nie. Die mense daar is glo baie eienaardig. Nou het jy my nuuskierig gemaak oor die plek. Maar hoekom is daar? Ek sal dit graag wil sien. Nee, moenie. Ek sê jou sê wie almal in die stad van die donkoppe woon. Is mense wat altyd hulle werk sleg gedoen het. Soos jy ook nou altyd wil maak, Pinocchio. Het wemel daarvan leegleers en mense met muisneste in die kop en mense wat te lui is om self hulle werk te doen. Mense wat nie werk nie. Muisneste in die kop. Sê vir my, is dit maar al wat 'n mens moet doen om daar te kan bly? Ja. Maar hoekom wil jy weet? Ag, ek wou maar net weet toe vra ek. Dankie. Ha, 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 ha. Ek weet nie van leeg lê nie, maar wil die werkie is maklik. Huh? Jo, dis die lekker lewe. Jy, hoera, hoera. Jo. Wat keer jou, Pinocchio? Waarom is jy nou skielik so opgewonde? Jy sal moet oppas hoor, want mens kan met sulke maniere ook miskien in die stad van die domkoppe beland. Magtig, dit sal lekker wees as ek by die domkoppe kan kom. Wat? Ag, hoe lank wil jy nog daar in die kooi bly lê? Dit is al amper 10:45. Los my. Ek voel nie lus om vanmôre op te staan nie. Wat praat jy? Wat sit nou weer met jou? Pinocchio, wat met keer? Voel jy dan siek? Jou pap word koud. Ek het jou al 'n uur gelede kom wakker maak. Hoekom staan jy dan nie op nie? Omdat ek nie lus voel nie. Bly vandag in die bed. Astrante kind. O, oh, so. Jy gaan sommer net hier lê. Nee, los my kombers. Nee, ek kan dit nie nou al wegneem nie. Ek wil nog so 'n bietjie slaap. En het jy so waar met jou klere en al geslaap? Waarom moet ek selfs uittrek as ek soggens weer dieselfde klere moet aantrek? Jy moenie so lui wees nie, Pinocchio. Jy gaan nog in die stad van die domkoppe beland. Probeer jy nou my bang te praat, hè? So, dis nou genoeg. Nou sal jy op, hoor. Pinocchio, bly stil nou. Dis al jou les om te leer voor jy kan terug gaan na ou Geppetto. Maar ek wil nie verder leer as die rotte my nie met my sommer mag help nie. Jy begin nou regtig vir my kwaad maak, Pinocchio. Ag, ek het tog my klere aan. Jy kan die ding nou maar vat. Pinocchio, wat maak jy? Ag nee, wat vang jy nou weer vandag aan? Ek wil heeldag daar buite in die bos gaan speel. Die werk moet maar wag. Ag, hou tog op met jou twak gepraat. Jy kan my nie meer bang maak nie, Gina. O, ek wens ek kan na die domkop in die stad gaan. Ek verstaan. Wat eintlik 'n straf moes wees, lyk vir jou nou soos pret en plesier. Ja! O, ek verlang na die domkoppe. Ek gaan na die stad van die domkoppe. Ek wil ergens kom waar ek nie heeldag hoef te leer nie of werk nie. Hiya! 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 Is ons op die regte pad na die stad van die domkoppe, Anvee? Want ek sien daar niks buite nie. Moenie bang wees nie, want ons is byna daar. Ha, lekker. Hiya! Hiya! So hier is ons nou. Klim maar uit. Is dit hier? Ha? Maar waar is die domkoppe? Ek sien daar niks nie. Dis snaaks. Ai nee, wag, julle kan nie sommer wegry nie. Daar ry hulle. Dis darm nou gemeen. Hulle los my sommer hier so alleen. Ha? O, dis propvol. Ek wonder of die vee dit moet opset vir my laat bly en of sy dit verloor het. Hè? Die stad. Dis hy! Joehoe! Ha? Goeiedag, ja, goeiedag. Ja, tot ziens, ja. Ja, goeiedag. Goeiedag oom. Ekskuus tog oom, ek wil baie graag iets vra. Goeiedag. O ja. Môre oom. Tot ziens. Ha? Ek wil net iets vra oom. Oh, Is dit die stad ja, van die domkoppe? Hoekom loop ouma weg? Wil ouma nie met my praat nie? Nou ja, tot ziens dan. Seker maar te lui om te praat. Jy kan maar vra dat jy blou is, maar hulle sal nie vir jou antwoord nie, boetie. Ah, Maar hoekom dan nie? jy sien hulle ken net goeiedag en totsiens en dis ook maar al. Dis vir hulle te veel moeite om te praat, verstaan jy? Maar ek kan jou help, want ek sien jy's nog vreemd hier by die dom mens. Ja, my naam is Pinocchio. Ek sou orang-outang sonder naam, maar dit maak nie saak nie, né? O, orang. Kom. In die begin sal hulle seker maar vir jou snaaks hier wees. Ja. Sien jy nou? Ja. Huh? Huh? Die huis het dan nie 'n dakkie. Niemand het hier dakke nie, want as dit oop is, word dit 'n stortpad as dit reën. Ja, maar dan word alles hier binne papnat. Och ja, maar die mense gee nie om nie, want as die sonnetjie uitkom, word alles weer lekker droog. Die mense hier is maar min gepla met sulke goed. Dis regtig dom. Soos jy sien, is hier nie vensters en deure vir die huise nie, want dan hoef mense hulle nie oop of toe te maak nie. Die bedden staan voor die gate in die muur, dan kan mens mos net opstaan en uitloop. Met ander woorde, hier verroer niemand 'n vinger nie, maar dis baie goed beplan en dit werk hoor. Kyk maar om jou rond, almal is doodtevrede met die lewe. Ek wil darm nie in 'n plek bly sonder vensters of deure nie. Oh, ja. Daar is die laaste porsie van die week smaaklike ete. My warme maag pyn al so veel geëet. Hier kom ons vir ons weeklikse maaltyd om ons vol te kom prop met kos, want dit is veel te veel moeite as jy elke dag moet eet, verbeel jou en dan nog 3 maal per dag. Wat 'n gemors van tyd. Nou het hulle baie meer tyd vir leeglê. Ek weet nie of ek daarvan gaan hou nie. Hy kyk daar, wat gaan daar aan? Ah, maar wat bekeer die arme mense se voete dan? Nee, wat hulle maak hier niks. Niemand se skoene het sole nie. Kyk. Dan loop almal kaalvoet. Sole is 'n gemors van tyd waar op die ou end gaan julle tog deurloop en wie gaan versool? Maar voel jy nie nou sommer lus om jou weeklikse maaltyd te loop eet nie? En daar's hoop 'n kos. Nee, dankie, ek wil nie. As ek soveel kos op een slag eet, gaan ek maagpyn kry. Hæ? Wat maak keer, is hulle moeg of siek? Nee, een van die twee nie, hulle is piekfyn. Jy sien 'n mens kan eet soveel as wat jy wil, maar een of ander tyd gaan jy weer honger word. Nou voel party te lui om te eet en raak 'n bietjie pap. Dan lê hulle maar hier rond. Aha. Hulle is nog luier as die ander wat ons gesien het. Nee, Van die eerste klomp het nog die moeite gedoen om die kos te sit en kou. ek weet nie of ek sonder kos sal kan bly net oor ek te lui voel om te eet nie. Maar wat is dit? Wat maak hulle daar? Maar jy sien mos self domkop. Dis 'n swembad en as jy nou mooi kyk sien jy hy's leeg en nou wag hulle vir die water om te kom. Sommer vanself. Nee, water kom nie vanself nie, maar dit is daar op pad want hulle bring dit in soort mooi waterkruik hier na toe. Swaar, en dat hulle so bang is vir werk, sal dit 'n hele rukkie neem voordat hy hier kom sien stop. Partykeer moet die mense by die swembad die hele somer sit en wag as die werkers nou te lui word om die kruik soontoe te neem. Nou, taxi is op. Ja, so 'n taxi ry is darem lekker, hè? Ja, maar ek kan nie verstaan hoekom die ding net een wielietjie moet hê nie. Maar hy loop tog lekker op een wiel. Waarom moet 'n mens meer hê? Maar vier wiele is tog makliker om mee te ry as vier manne wat so moet swaar kry. Ag, ek weet darem ook nie. Mens hoef nie nou donkies of perde of iets vir jou te loop inspan nie. Wat is nou? Stop, manne, stop! Moenie pad gee nie! Moenie pad gee nie, ons was voor Waarom stamp hulle mekaar dan so? Met 'n bietjie moeite kan hulle mos verbykom. Waarom moet ons pad gee? Dis veel te veel moeite. Ons manne gaan duim vir hulle pad gee nie! Oh, gee pad! Ja, domkoppe! Sê my, wat maak jy? Is dit dalk iets wat ek kan eet? Dis brood. Brood. Ah, lekker. Maar dis nou 'n geluk. Ag, breek gou-gou vir my 'n groot stuk af. Kyk, ek betaal jou. Ah, Ek het baie geld. Toe gee. maar is nog lank nie klaar nie. Maar ek is dood van die honger. Ek kan nie meer so lank wag nie. Ja, ek sien. Dan moet jy liewers oorkant na die bakkery toe gaan. Hulle brood is klaar. Daar kan jy dadelik iets te ete kry. Toe, gaan nou. Ja, dankie. Weg is ek. Goeiedag meneer. 'n Brood asseblief. Met plesier, kom hy. 'n Brood vir die meneer, dankie. Wat? Dis die brood nie, dis maar net 'n hoopie meel. Ja, maar dit is tog met chili gemeng en daar's 'n bietjie sout bygesit en die water staan voor jou. Eet nou eers die meel en dan neem jy 'n paar slukke uit die beker vol water, want kyk nou, hoef ek nie die brood te staan en bak nie. En dis baie minder moeite vir jou, jy hoef nie te kou nie. Ah, nou gaan ek voor die vuur staan. Meel en water. Ah. Wat maak die mans daar met die kaalpense? En laat hulle maar nou warm word sodat die meel, die water en die suurdeeg mooi kan begin uitsit en rys nes 'n regte brood. Dis baie maklik. Dis aklig. Ah. brood is ongelukkig nog nie reg vir die oond nie. Dit moet eers 'n ruk lank bly lê om mooi te rys, want anders slaan die brood tog neer met die bakslag, nie waar nie? So honger. So ja, die uur is om. Nou gaan ek dit nog eenmaal deurknie en dan kom dit in die oond. Nou hoef jy nie meer te lank te wag nie, want dit neem nou nog maar net omtrent 'n halfuur voor die brood mooi deurgebak is. Dit help nie om nou ongeduldig te raak nie. Halfuur. Halfuur. 30 minute. Wag net nog 'n bietjie. Die brood is amper reg. As ek nie nou iets kry nie, hoe gaan ek nou aan die tafel moet eet? Ek dink hulle moet nou reg wees. Ja, hulle het mooi gebak. Gou! Gee hier, gee hier. So ja, daar's vir jou een. Gee, gee. Lekker. Bietjie warm was niks. Ag, gee vir my nog daai ook. Wag, bring hulle vir my. Maar dan loop sy dan weg met die ander twee broodjies. Ag nee, nog 'n brood. Ek wil nog een hê. Gee my nog brood, gee my nog een. Ek is honger. Ek wil brood hê, brood. Maar wat gaan anders dan jy? Ja, is ek. Ja, maar ek dog ek staan in die stad van die domkoppe. Was dit lekker daar by hulle? Nee, dit was verskriklik. Nee, ek wil nooit weer by hulle wees nie. Ek doen liewer sommer van vroeg tot laat. Nee, ek kan sulke mense nie verdra nie. Ek is regtig jammer oor alles. Toe kom nou maar binne. Jy moet baie honger wees. Daar's vars brood en warm sop op die tafel. Toe, kom eet nou. O, vars brood. Ek is so honger. Ek kan 'n os opvreet. Ag ja, so is die ou lewe mos maar nou. As mens dink alles is maanskyn en rose, dan loer die ongeluk al reeds vir jou. Maar hoe kon ek raai wat die nag sou gebeur? Ek was dan vas aan die slaap. Maar ongelukkig het Pinocchio toegelaat dat die kat hom 'n gat in die kop praat. Daar was so 'n partytjie ergens in 'n herberg en die straatkat en die ou jakkals wou so graag weer met hom vriende maak. Ek sou natuurlik dadelik agterdogtig geword het. Maar nou ja, ek was vas aan die slaap. Die jakkals het nogal die gaste in die herberg bedien. Maar nou mag ek nie verder vertel nie. Oud kabouter, jy's 'n stouter. Jy laat jou tog so maklik vang en raak dan altyd vreeslik bang. Jou klein kalat, wie sy maatjie, plakpoot baadjie. Haar naam is Tina en sy kwak. As hy vir haar dit moeilik maak, die klein kalant.